manne wil seker maak hulle kry hulle langstaanplekke nou. Ja, so lyk die manne. Wat maak julle almal hier in die ry? Goeiemôre, meneer. Ek wil net seker maak dat ek kan hierso kom en baie geld spandeer sodat die ATKV kan voortgaan met die taal. In the queue to make sure that I require my stand for next year during the school holidays. But it's not easy because there are a lot of Dutchmen around me. By die agterdeur ingekom. Ek is by die hand grootgemaak deur 'n boerevrou. Okay, ons gaan nou vanmôre die amptelike swaalkie inskrywings begin. Sien, dis baie Engelsmanne, word hulle toegelaat? Nee, ons laat geen Engelse mense toe nie. To say thank you and goodbye because I've got. It doesn't sound like I'm going to come anymore. My vingers was vinnig. Dis hoekom ek eerste is. My naam is Daphne en ek het tweede beland omdat ek skerp is. Ek het baie vinnige vingers. Dames en here, so hier is die eerste drie plekke. Eerste plek, tweede plek, derde plek in die ry. Wonderlik gedoen. Julle het selfs die jong mense hier agter julle geklop. Hoeveel is jy op die lys? Adele het gedink sy's vinnig, sy's nommer 1. Ek is nommer 0. Almal wat Engels is, jy's agter in die ry. Meneer, 'n teleurstellende 42. Maar ek hou moed. Ek gaan my standplekkie kry. Goeiemôre. Ek is hier so in die ry om aansoek te doen vir die Junie vakansie en ek is heel laaste in die ry, maar ek weer vorentoe. Okay, ek is nommer 37 en ek is eintlik hier om al my maatjies weer te sien. Jy groet eintlik maar net die mense. Ek groet hulle net, ja. TV, let me just explain to you, these are one of these Bloemfontein Dutchmen that should not, they don't belong here. All their quotas have been taken up. You bloody Langebaners, you must go back to your place. You